Groet in Jesus naam. Wat 'n voorreg is dit om vir ons om weer iets vir julle te kan doen. My naam is Dalyn Samuels. Kimberley Boezack. Adrian, Baartman. Dalyn, Gord en ons wil net vir julle kom seën. Ons vorm deel van die groepie Soul Sisters en jy het ons gevra net so ietsie te doen. So ja, ons hoop, jy gaan geseën wees, jy gaan gestig wees. En dat jy net saam met ons kan praise en saam met ons kan worship. Amen. Amen. Hy is waardig, baie waardig, al die lof en die eer kom nie toe. Al die lof en die eer kom nie toe. Stop.
so onverseker. Wat gaan gebeur? Wat moet gebeur? Wat is in die wil van God? Wat is nie? Maar dit is so maklik soos dit my. So mens sal lekker check die eerste stukkie broodie. Jou kooskas is leeg. Bankbalans is op nul. Maar nogtans bewys Here vir jou dat hy is dagliks in jou stryd. Hy is daar, hy voorsien. Ons gaan slaap jy honger nie. Yes. Nee, maar ons lewe nog. Baie mense kom gekom met die hand van die dood, maar hier staan ons. En dis om daardie manier, oor die stukkie, wat ek nog altyd sal sê, nog dan, nog dan, nog dan, nog dan, nog dan, van ek niks mooier, yeah. Nothing more real than the love of God. So kom prys so nog so eniekie, en prys daar met ons. Die liefde van Jesus is wonderbaar. Dalyn.
vir my kom water. En as die stukkie, die mense verander, maar Jesus nog, kom ons verheerlik sy naam. Ek het nog net gesê, die mense, hulle verander, maar Jesus nog, kom ons verheerlik. Yeah.
Father, closest friend, you're most beautiful, most beautiful. Dearest Father, you're my closest friend, you're beautiful, most beautiful. Sing one thing I desire, only this I see, just to dwell. Just to dwell, dwell, dwell here forever. Say this will be my posture, this will be my posture, laying at your feet, laying at your feet. Lord, just to dwell. I'm
most beautiful. Dearest Father. Dearest Father. Closest friend. Closest friend. Most beautiful. Most beautiful. When I